Jy moet Jahwe lief hê met jou hele hart en siel. Nou hierdie studiestuk is geïnspireer deur 'n goeie broer van my, Pieter Smith, wat vir my hierdie oor die eerste en die groot gebod uitgewys het. Dit is hoekom dat dit altyd so goed is as medebroers 'n saam vergader of net te gesels oor die foon en net mekaar se kennis en denke te kan deel. Nou, ek ken die eerste en die grootste gebod baie goed, maar ek het dit nie gekoppel aan die entiteit soos hierdie broer dit gedoen het nie. En ek wil dit graag met u ook deel vandag. Daar is nie een persoon in die wêreld wat al die kennis het nie. En so is dit altyd goed om saam te vergader om hierdie geestelike brood met mekaar te kan deel. Nou, 'n wetgeleerde het Yeshua probeer versoek en hy het gevra hom in Matteus 22 vers 36. Hy sê: "Meester, wat is die groot gebod in die wet?" En Yeshua antwoord hom: "Jy moet Jahwe jou Elohim lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand." Dit is die eerste en die groot gebod. En tweede, wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En as ons die skrifte ken, of as iemand die gedeelte aan jou openbaar, dan sal ons sien van wie hier gepraat word. Ons lees, maar ons verstaan nie, en ons bring nie hierdie gedeelte in konteks nie, en so het ek dit nie gesien, totdat Pieter dit aan my geopenbaar het nie. So kom ek deel ook nou gou hierdie openbaring wat hierdie broer aan my geopenbaar het. Nou, Yeshua het altyd deur gelykenisse gespreek, en so het hy deur gelykenisse van homself gespreek, en hier in Lukas 19 vers 12 en Matteus 22 vers 2 praat hy van homself van hoë geboorte en die bruilof van die koning, en dit is van homself. Nou as Yeshua direk met mense sou spreek, wat dink julle sou die fariseërs en skrifgeleerders met hom gedoen het? Nou Yeshua sê in Johannes 8 vers 58, hy sê: "Voordat Abraham was, is ek." Nou hierdie is 'n verwysing na Eksodus 3 vers 14 wat sê: "Ek is wat ek is." En toe die fariseërs en skrifgeleerdes dit hoor, het hulle klippe opgetel om hom te stenig. Net een ou leidraadjie het Yeshua vir hulle gegee en hulle wou hom daaroor doodmaak. Nou Yeshua sê ook toe in Johannes 10 vers 30 tot 33 sê hy: "En ek en die Vader is een." En die reaksie van die mense was, hulle wou hom gestenig het, nie oor sy goeie werke nie, maar oor godslastering, omdat hy wat 'n mens is homself Elohim maak. Nou in Markus 14 vers 61 tot 64 vra die hoofpriester, hy sê: "Is u die Messias, die seun van Elohim?" En Yeshua antwoord hom toe en hy sê: "Ek is." Dit wil sê dieselfde wat by die doringbos gespreek is: "Ek is wat ek is. En julle sal die seun van die mens sien sit aan die regterhand van die krag en kom met die wolke van die hemel." En toe sê hulle vir hom: "Hy is die doodskuldig." Nou wat sal julle dink sou hulle gedoen het as hy gesê dat hy Jahwe was? Kom ons vra gou 'n bietjie vir Stefanus. Nou Stefanus vertel in Handelinge 7 die mense van Yeshua, wie hy is ensovoorts. En in vers 38 sê hy dat hierdie engel Yeshua saam met Moshe op die berg Sinai was, en dit is hierdie engel Yeshua wat met Moshe gespreek het, bedoelende dat hy die wet aan hulle gegee het. Dit wil sê, hy staan bekend as die engel van die verbond, Yeshua. En hier in Handelinge 7 vers 53, dan sien ons, sê hy dit duidelik. Hy sê: "Julle wat die wet deur die beskikking van engele ontvang het en dit tog nie onderhou het nie." Dus sê hy niks anders dan dat julle het die wet gekry deur die een wat julle deurboor en gedood het. En wat gebeur? Hulle raak kwaad vir hom en hulle maak hom toe dood, want hierdie woorde is te erg vir hulle, hulle kan dit nie verdra nie. So wat dink julle wat sou hulle gedoen het met Yeshua as hy direk aan hulle gewys het dat hy Jahwe is? Moet my asseblief nou nie verkeerd verstaan nie. As mense hoor dat ek sê dat Yeshua is Jahwe, dan dink hulle ek sê Yeshua is die Vader. En nee, ek sê die Vader is die oue van daar. Ons ken nie sy naam nie. Hy word reg deur Henog en ander boeke uitgewys as die Elohei van die geeste of die oue van daar. En Openbaring sê, ons sal eers aan die einde die Vader se naam op ons voorhoofde kry vir die wat oorwin. Nou om weer terug te kom by die eerste en die groot gebod in die wet. In Matteus 22 vers 36 haal Yeshua Deuteronomium 6 vers 5 aan en hy sê, ons moet Jahwe ons Elohim lief hê met ons hele hart en met ons hele siel en met al ons krag. Nou in die Torah, wie kom eerste? Jahwe, korrek? Moet ons Jahwe lief hê bo ons ouers, ons eggenoot en ons kinders? Ja, hy kom eerste en tweede is ons naaste. En ek glo ons almal verstaan dit so. Dis as ons eggenote of ons ouers of ons kinders hoër
as Jahwe plaas, dan is ons nie Jahwe waardig nie. Dan dien ons hom mos nie met ons hele hart, ons hele siel en al ons krag en ons verstand nie, want ons kies 'n mens mos bo hom. So ons moet Jahwe lief hê met ons hele hart, hele siel, hele krag en verstand. Hou dit in gedagte. En ek glo ons almal verstaan dit so. Maar gaan julle nou die volgende verse verstaan en almal wat my so aanvat en sê, luister jy nie na Joshua se woorde nie? Hy sê hy is ons broer ensovoorts nie. Nou gaan ek u vra, gaan jy luister en verstaan wat Joshua nou hier sê? So kom ons kyk nou gou mooi. Matteus 10 vers 37. Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. As Joshua nou net gereken word as ons broer, ons gelyke, dan beteken dit Joshua is gelyk aan ons, nie waar nie? Dan beteken dit ons kan hom mos nou nie meer liewer hê as ons ma, as ons pa, as ons broer of ons suster of ons kind nie. Snap julle dit? Dus, en dit is met respek gesê wat ek nou gaan sê, veral vir mense wat nou Joshua verwerp, sal hulle sê, hoe durf Joshua dit om te sê, ons moet hom meer liewer hê as ons ouers, vrou en kinders? Wie dink hy is hy? Hy is ons gelyke, ons broer. Hy is nie eers deur 'n maagd gebore nie, soos 'n paar van Seil sal sê. So hoe is hy meer aanbiddingswaardig as my eie ma, my pa, my broers, my kinders ensovoorts? Want daar is baie mense sonder dat hulle besef hulle ouers, hulle eggenoot en hulle kinders aanbid en verhef. En baie wat hierdie sien dat ons Joshua moet meer lief hê as ons eie familie, hulle verwerp die hele Nuwe Testament. En ek verstaan hoekom hulle dit doen. Want hulle besef wat hier aangaan, dat Joshua hom nou gelykstel met Jahwe. Hierdie Messias-verwerpers is warm vir hulle geloof, want hulle weet daar is nie iemand anders of meer om lief te hê as vir Jahwe nie. Maar die mense wat dit nie besef nie en insien, hulle is lou. Want nou besef hulle nie dat daar 'n ander entiteit is nie, wat 'n verbond met hulle kom sluit het en wat nou koning oor hulle gaan wees, want Jahwe sê, hy is ons koning en Joshua sê, hy is ons koning. En ons moet hom lief hê bo ons ouers. En dit is wat Jahwe ook sê, ons moet hom bo alles lief hê. Maar wag, kyk wat sê Joshua nou nog. Matteus 10 vers 37. Wie vader of moeder liewer het as my, is my nie werd nie. En dan Lukas 14 vers 26. As iemand na my toe kom en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs ook nie sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Jy is hom nie waardig as jy jou ouers en kinders en eggenoot bo hom stel nie. Dis sê hy, as jy hom nie lief het met jou hele hart, hele siel, hele krag en verstand nie, want jou ouers is mos eintlik jou hele hart en jou siel en al daai, want jou kinders is mos jou deel. Nou sê hy, as jy hom nie lief het met jou alles en alles vir hom gee nie, is jy hom nie waardig nie. Hierdie is nou niks anders as aanbidding teenoor hom nie. Nou hier in Matteus 19 vers 29 sê hy dat ons huise of ons broers en ons susters of ons vader of moeder of ons vrou, ons kinders of ons grond terwille van sy naam verlaat het, sal ons 100 maal soveel ontvang en die ewige lewe beerwe. Wow! Nou hierdie is volmaakte liefde vir wie? Vir Jahwe of vir hom? Vir hom! Hy sê ook verskeie kere in Johannes 14 vers 15, as jy my lief het, bewaar my gebooie. Maar, dit sien ons ook in die Ou Testament om Jahwe se gebooie te bewaar en hom daarvoor lief te hê. Dan sê Johannes ook in Johannes 1 vers 11, hy het na sy eie gekom en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. Let wel, sy eiendom, sy volk, sy vrou het hom nie aangeneem nie. Nou Johannes 10 vers 11, ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. Let wel, Joshua het na sy eie volk, sy skape gekom. Let wel, hy self. Maar mense ken nie sy stem nie, sien hom nie van die begin af, vanuit die stem van die doringbos nie, en die naam wat hy aan Moshe bekend gemaak het nie. En nou kom Esegiel, en ek gaan ongelukkig nou die name hier vertaal nie. En ek wil nie net gou iets uitwys hier in Esegiel 34, oor wie die herder van die skape is. Esegiel 34 vers 11, want so sê die Here, Here, kyk, ek self, let wel, hy self sal na my skape soek. So hy sal self sy skape gaan soek en na hulle omsien. Hy self sal dit doen. Nou let wel, hierdie titel of name hier, Here en Here, en dan sien ons, let wel, ek
self sal my skape soek en na hulle omsien. Nou soos almal weet en sien, is Jahwe self hier aan die woord. En let wel, hy self sal kom. As hy dan iemand anders stuur, hoekom sê hy nie, hy sal iemand anders stuur nie? Hoekom sê hy self? Nou die wat Yeshua se stem nie ken nie, sal nou weer ander verduidelikings hiervoor hê, soos hulle met alles het. Maar as ons nou ook kyk wat hulle hom hier noem, naamlik Here en Here, kom Yeshua en hy sê dit ook in Johannes 13 vers 13. Hy sê, julle noem my Meester en Here, en julle is reg, want ek is dit, ek is die stem wat uit die doringbos uitgekom het. Maar ja, dit wil sê, hy is dit naamlik Meester en Jahwe, die Here. Nou die Here wat hulle nou in klein letters het, kan julle maar nou mooi gaan kyk en gaan ondersoek, dat dit Kyrios in Grieks is. En as julle verder gaan kyk in die Griekse Ou Testament, in die Griekse Septuagint, dan sal julle ook nog sien dat die Grieke Jahwe ook Kyrios noem. So gaan kyk maar self en gaan doen daai ondersoek as julle my nie glo nie. So wat Yeshua eintlik sê, hy is die Kyrios van die Ou Testament ook. Nou Johannes sê Yeshua het na sy eiendom gekom, want ons is mos aan Yeshua gegee, want alles het die Vader aan Yeshua gegee. Ons behoort aan Yeshua. En Jahwe, of met ander woorde Yeshua, kom self na sy eiendom, sy skape, en hy versorg hulle. En soos in Jesegiel 34 vers 11 sê dat Jahwe self sy skape sal kom soek en na hulle omsien, sien ons ook in Lukas 19 vers 10 sê Yeshua, die Seun van die mens het gekom om te soek en te red wat verlore was. Let wel, Jahwe self sal sy skape soek, maar dit was Yeshua. En dan in Jesegiel 34 vers 12 sien ons, soos 'n herder sy kudde versorg, so sal ek, let wel, hy sal dit self doen, sal ek my skape versorg. In byna elke genesingsverhaal sien ons het Yeshua sy volk genees, dit wil sê, hulle versorg. Matteus 9 vers 35 tot 36, hy het elke siekte en elke kwaal genees. Hy het hulle jammer gekry, omdat hulle verstrooid was, so skape sonder 'n herder. En dan sien ons ook in Jesegiel 34 vers 15, weer eens, Jahwe self sal sy skape laat wei. En dan sien ons weer die Here, Here. Tydens Yeshua se aardse bediening het Yeshua die skape laat wei. Hy het die menigtes geleer. Hy het hulle gevoed, Johannes 6. Hy het hulle jammer gekry so skape sonder 'n herder. Hy het gesê, ek is die goeie herder in Johannes 10 vers 11. Let wel hier in Jesegiel 34 vers 16, sal Jahwe weer eens self sy skape soek, die verdwaaldes terugbring en die gewonde verbind en die siektes versterk. En dit is presies wat Yeshua self gedoen het vir sy skape. Nou in 1 Petrus 5 vers 4 noem Petrus Yeshua as, let wel, die opperherder. Dit wil sê die hoof bo die skape. En dit is weer eens Yeshua. En dit is hoekom dat mense Yeshua verwerp, want dit is alles wat Jahwe self gesê het, wat hy sal kom doen. En dan kom Dawid en dan sê hy ook, Jahwe is my herder, maar ons sien Yeshua as die herder in die Nuwe Testament. Nou die goeie herder Yeshua lê sy lewe af vir sy eie skape, want dit is hoe lief hy ons het. En dit is die liefde wat ons aan hom moet bewys om hom bo ons kinders, ons vrou en ons ouers, broers en susters lief te hê. Want hy verander nie. Hy is gister en vandag dieselfde tot in ewigheid. Dis van die Ou Testament is hy dieselfde regdeur tot in die Nuwe Testament tot in ewigheid. Dis dieselfde herder wat die Vader aan ons verbind het in die tuin van Eden, naamlik die boom van die lewe. En hy is die een met wie ons 'n verbond het. Hy het ons uit Egipte verlos en uit die doderyk. Dit is hy wat hulle nie na kon luister het en Moshe as middelaar gekies het. En hulle kies mense soos Saul en Barnabas bo hom en aanvaar Yeshua nie as koning nie. As Jahwe nie verander nie, hoekom sal hy nou 'n ander koning in die Nuwe Testament wees? Hy sê self in 1 Samuel 8 vers 7, maar my, let wel, my het hulle verwerp om nie koning oor hulle te wees nie. En dit is Jahwe wat hier praat. En reg deur die Ou Testament het hulle hom verwerp en so ook vandag. Reg deur die skrif bewys hulle hom nie die liefde nie. Hy is die opperherder, ons koning, ons man, en ons mag nie aan 'n ander man behoort nie. Want dit is die liefde wat ons dan ook aan die Vader gee, en dit is om te glo aan die een wat die Vader aan ons toevertrou het. En ons sal die wil doen van die Vader as ons na Yeshua luister.
En dit is die wil van die Vader wat vir Yeshua gestuur het, dat ons in Yeshua moet glo, hom aanhang, hom as man aanvaar, want dit is wat die Vader aan ons gegee het, en dit is die wil. Om die Vader se wil te doen, is om Yeshua as koning en ons heerser oor ons te sien, en sodoende sal ons die Vader eer as ons sy koning, wat hy aangestel het oor ons. Dis hoekom hy sê, daarom het u Elohim gesalf, bo u metgeselle, bo almal wat daar was, het die Vader Yeshua gesalf. Hy is ons maker, hy is ons man, hy is oor ons aangestel, Yeshua, en dit is wat die Vader ons verbind het, en na Yeshua moet ons luister, want hy is ons man, hy is oor ons aangestel, en dit is die wil van die Vader. Dan sê Paulus ook dat ons aan die een moet behoort, wat uit die dode opgewek is, en dit is weer eens Yeshua, ons behoort aan hom. So sê hy ook in 2 Korintiërs 11 vers 2, ek het julle aan een man verbind, om julle 'n reine maagd aan Messias voor te stel. En dan so ook Efesiërs 5 vers 23 tot 27, Messias is die hoof van die gemeente, soos 'n man van sy vrou. Die Vader het vir sy seun hierdie bruid uitverkies, ons aan Yeshua verbind, Yeshua as verbond vir ons gegee, ons behoort aan Yeshua. Nou Openbaring 17 vers 14, hy is Here of Yahweh van die Here van die Jahwes of meesters en koning van die konings. Maar ons begryp dit nie. Ons doen goeie studiestukke oor die wet, die feeste en die terugkeer na Yahweh toe, maar ons besef nie na wie ons moet terugkeer en wie is ons eerste liefde nie. Van wie moes hulle geëet het in die tuin van Eden en aan wie die Vader ons verbind het, naamlik Yeshua, die boom van die lewe. Maar ons besef dit nie. Dus het ons eerste liefde Yeshua verlaat. Ons sien hom nie hoër as ons ma of ons pa of ons broer of ons suster of ons eggenoot nie. Nee, ons sê hy is ons broer, hy is ons gelyke. Nou wie is ons eerste liefde? Soos ons sien hier in Openbaring 2 vers 4. Yahweh sê in Jesaja 44 vers 6, hy is die eerste en hy is die laaste. En buiten hom is daar geen ander God of ander man vir ons nie. Maar nou bring Yeshua verdeeldheid. Ons verstaan hom nie. Hy is 'n rots van aanstoot en van struikeling. En as ons nie sy stem ken nie, gaan ons die mekaar raak en ons gaan verdeeld word, want hier in Jesaja 44 vers 6 sien ons dat Yahweh die eerste en die laaste is. Nou kom Yeshua en hy is die koning, die bloedbruidegom, dit wil sê ons man wat met bloed die nuwe verbond kom sluit het. Waar Yahweh die verbond in die Ou Testament gesluit het met die volk, nou sê Yeshua, hy is die eerste en die laaste, en baie struikel en hulle verwerp Yeshua hieroor, of anders stel hom weer gelyk aan hulself en noem hom net ons broer. En ons kan hom nie so lief hê soos die Vader nie. Dus struikel die mense en hulle verstaan nie, en hulle maak Yeshua dood, omdat hy hom gelyk gestel het aan Yahweh. Hulle maak al sy disippels dood, omdat hulle van hom getuig het. Petrus was toegesluit gewees, en toe hulle hom waarsku om, let wel, nie in die naam van Yeshua te spreek nie, was hy weer in die tronk gegooi gewees. En in Handelinge 7 vers 54 tot 60 het ons gesien, dat nadat Stefanus van Yeshua getuig het, het hulle hom doodgemaak. So hy was bereid gewees om sy lewe op te offer vir Yeshua. Toe Petrus nou opgestaan het vir Yeshua in die tronk gegooi was, toe het Petrus daar werklik begin om sy liefde aan Yeshua te bewys, waar hy Yeshua voorheen 3 keer verloon het en gesê het hy ken hom nie. So was die disippels so lief gewees vir Yeshua met hulle hele hart en met hulle hele siel, dat hulle lewe afgelê het vir Yeshua. En so kom hulle die eerste en die grootste gebod in die wet na. Maar vir die wat dit nie kan sien nie, sal nou dink ek praat godslasterlik en hulle sal my ook nou wil stenig. Dus as ons Yeshua lief het, met ons hele hart en met ons hele siel, sal ons opstaan, sy goddelikheid verkondig en nie so wegkruip agter die skerms nie en nie eers 'n woord uiter as die Fariseërs se broer aanval wat Yeshua verkondig in die openbaar nie. Staan saam, gee meer verse, want waar 2 en meer getuies is, daar sal 'n saak van krag wees en so sal ons Yeshua se goddelikheid aan die mense kan bewys, wanneer daar 2 en meer mense saam in 'n gesprek of saam in 'n debatvoering opstaan vir sy goddelikheid. Is jy bereid om jou alles vir Yeshua te gee? Het jy hom werklik lief, soos die disippels hulle alles vir hom gegee het? Is hy werklik jou bloedbruidegom, jou man met wie jy 'n verbond het? Of verag jy die Vader se rangorde en skuif Yeshua van die troon af? Leer jou maker, jou koning, jou man ken, en jy sal besef, waarlik die wet en die profete en die hele Nuwe Testament het van Yeshua getuig. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor.
Maar elkeen wat sy lewe let wel my ontwil verloor, sal dit vind. Johannes 5 vers 39. Julle ondersoek die skrifte, omdat julle meen dat julle daarin die ewige lewe het. En dit is die wat van my getuig. Let wel, al die skrifte wat ons so ondersoek, die hele Ou Testament en die Nuwe Testament, getuig van Yeshua. As julle die ewige lewe wil hê, sien hom in sy woord, in die hele Nuwe Testament, in die hele Ou Testament, daar is hy. Maar die probleem is, ons wil nie na hom toe kom nie. En hy sê so, en julle wil nie na my toe kom nie, om die lewe te hê nie. Die ewige lewe is in Yeshua. Ons moet net die skrifte ondersoek, dan sal ons hom daarin vind. Laat die wat kan hoor, en die wat kan sien, sal sien, en die koninkryk en sy geregtigheid vind, sodat alles vir hul sal oopgaan. Shalom, mag jy 'n geseënde dag hê.